Hoe oud jou kinderen heb jij het vroeger gezegd? Twee dochtertjes. Twee dochtertjes, namen? Saskia en Arabella. En wat doen je voor een leven? Voordat ons hierna te verhuis het, voordat ek 'n gebou het in die goeders. Verhuis het van? Hallo, niemand my vertel ek is hier vir 'n interview nie, Mariska. Pretoria. Okay. Ek is ook 'n ou Pretoriane. Van waar? Wel, ek het oral gebly in Pretoria. Ek sê ek's 'n gypsy, bietjie. Is dit? Super. Wanneer Mariska iets sê, voel het vir my partykeer totaal en al irrelevant die vraag of die tyd en die plek. Maar jy raak jy's my meer 'n fairy. Is dit nie? Sy dink ek's 'n fairy. I mean, okay. I haven't heard that one before.